Ek is skaam om hulp te vra. Dis een van die grootste gesprekke wat ek die laaste paar maande gehad het met mense rakende SARS compromises. My naam is Jasper Basson, Drake Holdings Monthly Accounting and Tax. En ons is besig met ongeveer 40 compromise aansoeke tans by SARS. Baie gesprekke met kliënte gehad en een van die grootste bekommernisse wat mense het, is hulle het hulle kop in die sand gedruk. Hulle is baie ver agter. Sommige ouens tot van 2005 af agter by SARS. En daar is net een manier om so iets te tackle, is om daai eerste stap te neem. Of jy nou skaam is of jy bang is, wat ook al jou frekwensie van die vrees is, dit maak nie saak nie. Kontak ons, laat ons die bil by die horings kan neem, laat ons 'n pad saam met jou stap, want jy gaan nie noodwendig, as jy van 2005 af uitstaande is, in die volgende 2 weke gehelp kan word met 'n versnelde compromise nie. Maar 'n compromise is nog steeds daar na Desember. 'n SARS compromise is altyd beskikbaar. Die enigste verskil wat ons tans het, is die versnelde compromises vir ons om net baie vinniger te gaan en SARS 'n bietjie meer oop om na jou belastingsaak te kyk. Maar 'n SARS compromise is altyd daar en die beste manier is om SARS te hanteer is om eers na hulle toe te gaan. So kontak my, kom ons tackle jou probleem. Maak nie saak hoe ver jy agter is nie. Ek het al alles gesien. Ek is in die bedryf vir meer as 20 jaar. So kontak my, ons gesels hierdie proses en ons beplan die proses mooi, rustig en ons kom by 'n eindresultaat uit. Kontak ons gerus, in die video se comments sal my detail wees.